Ek dink daar's niks so lekker om 'n huis te kan bou nie. 'n Nuwe begin van alles. 'n Huis wat gebou word, mure wat aan mekaar gesit word, kamers wat uitgelê word. En as 'n bouer 'n huis begin bou, is ek seker hy is so opgewonde oor hierdie nuwe geleentheid wat ons het, wat hy het. Maar soms ry mens verby 'n murasie of jy ry verby 'n huis wat iemand begin bou het en nooit klaar gemaak nie. En dan wonder ek by myself, wat het gebeur? Hoekom is hierdie huis nooit klaar gebou nie? Is hierdie potensiaal wat opgesluit is in hierdie huis, maar dis leë kamers met vensters sonder rame, 'n dak wat nie teëls op het nie, en nou wonder eintlik daaroor. En nou wonder, hoekom is hierdie werk nooit voltooi nie? Soms in ons eie lewe voel dit vir ons of ons 'n bouwerk is wat nooit klaar gemaak is nie. Dis asof die Here iets begin het in ons lewe en dit nooit klaar gemaak het nie. Hy het begin en ons was opgewonde en ek seker hy was opgewonde en ons het beleef hoe bou hy aan ons huis en hoe bou hy aan ons lewe. En uiteindelik voel dit asof ons tot niks gekom het nie. Uiteindelik voel ons soos 'n gebou wat daar langs die highway staan en almal ry verby, daar's graffiti teen die mure en asof daar niks aan die binnekant aangaan nie. Maar weet jy, die Here het 'n belofte vir ons in tye wanneer dit voel of ons 'n murasie is of nog nie klaar gebou is nie. Efesiërs 1 vers 5 sê, hiervan is ek verseker, die werk wat hy begin het in julle, sal hy klaarmaak. Dis 'n belofte wat die Here vandag vir jou gee. Hiervan is ek verseker. Die bouwerk wat die Here in jou lewe begin het, sal hy klaarmaak, sal hy voltooi, sal hy tot volmaak bring, sal hy mooi maak uiteindelik. En die huis wat jy is, die huis wat die Here besig is om te bou, sal 'n mooi en 'n groot en 'n stewige huis word. Ons moet eintlik net moed hou. Ons weet nie altyd wat aangaan agter die skerms as ons so verby 'n huis ry wat nie klaar gebou is nie. En dieselfde in ons lewe. Ons sien nie altyd alles raak waarmee die Here besig is nie. Een ding moet ons seker wees, dat die Here sal klaarmaak dit wat hy begin het. As dit vir jou vandag voel asof jy so of tussen die bome en die bas is, dinge is nie klaar in jou lewe nie, die bouwerk staan stil, wees verseker dat die Here met jou besig is. Jy kan rustig wees dat die Here in beheer is. Vat hierdie belofte wat die Here vir jou gee het hierdie week en gaan bou jy ook saam met die Here aan jou huis. Lekker week vir jou.